Goeiemôre, liewe vriende. Dis vandag ons nagmaal Sondag. Soos wat ons verlede week vir u gesê het, ons hou 'n inrydiens by die kerk, maar ons het ook besluit dat al sou ons eendag voluit weer kerk hou hier in die gemeente, wil ons nog altyd voortgaan ook met hierdie YouTube bediening om die boodskappe deur te stuur. So ek glo dat jy ook vanmôre daar waar jy alleen kan wees en nie dalk nie kan deelneem aan die inry nie, jy daarom ook kan ervaar dat jy deel is van hierdie gemeente, deel is van die Here ons Vader se huisgesin van sy kinders. Mag die Here vir jou ook baie seën by hierdie geleentheid. Dit is vir my altyd 'n wonder om te dink die krag van God se woord. Dit mag wees dat vanmôre daar maar net 'n enkele woord kan wees wat dalk ingryp in jou lewe, wat soos 'n saadjie hierdie woord in jou lewe laat groei. Daarom weet net dit dat die Vader vir jou omgee. Want hierdie diens is in sy naam. Die naam van die Vader wat alles gemaak het. Van Jesus Christus ons Here. Van die Heilige Gees wat in hierdie tyd waarin ek en jy nou leef, die wonderlike werk van Jesus 2000 jaar gelede ook in ons harte kom indra. Seën vir jou. Ontvang vanmôre hierdie woord, hierdie geleentheid as 'n geskenk van Vader wat vir jou omgee. Omdat hy weet, sy woord is lewe. Jy kan nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit sy mond kom. Seën vir jou. Amen. Liewe vriende, kom ons sing eers 'n lied. Lied 198 in die liedboek. God is my lied. God is my lied. Kom ons sing dit lekker saam met die klank wat jy ook nou gaan hoor. God is my lied, sy almag ken geen perke. Hier is sy naam, volmaak sy skepingswerke. Die groot heelal is sy gebied. Niks is van my, dis alles die genade. Ek sien nie goed uit hoor al trouwe vader. Die lof sal op my lippe bly. Waar God gebied, sal ons geen onheil vrees nie, want niemand kan soos hy 'n redder wees nie. Aan hom my lof, aan hom my lied. Ons gaan nou lees uit Hebreërs die tweede hoofstuk. Hebreërs hoofstuk 2. Ons lees saam vanaf vers 6 tot 9. Maar ons teksvers kom uit vers 18-9. So saam, een gedagte, vers 18-9. Voor ons lees, kom ons buig eers in aanbidding. Ons wag op U, Here. U woord bring lewe. U woord maak nuut. U woord verryk.
En daarom bid ons dat dit wat ons weet van u woord en wat ons al gehoor het van u woord, nie net hoor sê sal bly nie, maar ook vanmôre in ons lewens sal kom gebeur. Want u woord laat altyd gebeur. Amen. Ek lees uit Hebreërs hoofstuk 2 vanaf vers 6 tot 9. Iemand het erns getuig en gesê, wat is 'n mens dat u aan hom dink? 'N mensekind dat u na hom omsien. U het hom 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. U het hom met heerlikheid en eer gekroon. U het alles aan hom onderwerp. By die onderwerping van alle dinge aan die mens is niks uitgesluit nie. Alles is aan die mens onderwerp. Nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie, maar ons sien Jesus met eer en heerlikheid gekroon op grond van sy lyding en dood. Die tema van môre, sien jy vir Jesus? Sien jy vir Jesus? Die Hebreërsbriefskrywer skryf hier so half asof hy nie weet nie, maar hy sê iemand het getuig. Intussen is dit Dawid self wat in Psalm 8 hierdie wat hy hier aanhaal is presies die woorde uit Psalm 8. As ek die hemel aanskou en die krag van u werke, die werk van u vingers, dan verwonder ek my, wat is die mens dat jy enigsins aan hom dink? Dis onbegryplik as 'n mens kyk na die uitspansel daarbo. Onbegryplik dat God 'n tweede gedagte sal hê om maar vir 'n tweede keer na die mens te kyk. Onbegryplik dat hy hierdie majestueuse uitspansel rondom ons, dat hy na die mens kyk en dat hy sê, jy is vir my spesiaal. Dis eintlik 'n nagpsalm hierdie. Nou hier in die sonlig waar ek en jy is, in die daglig, sien ons nie die wonder van die sterrehemel bo ons nie. Ek het verlede naweek die voorreg gehad om langs 'n kampvuur te sit in 'n donker omgewing waar daar nie eers liggies van 'n stad naby is nie. En die sterre was so wonderlik. En jy verwonder jou as jy hoor hoe daar elke nou en dan elke dag hoor jy dat mense sê hulle het nuwe sterrestelsels ontdek. Dit is so groot, lig jare groot. Ons sien dit nie nou nie. Maar my liewe vriend, al sien ek en jy nie nou as ons opkyk dit nie, beteken dit nie, dis nie daar nie. Daar is altyd nog die werklikheid daarbowe, buite jou en my sig. En baie van die grootse werklikhede in hierdie lewe, die kern, erns, diepte, bron van alle krag is verborge. Dis nie net dit wat jy met jou oë sien en wat jy met jou sintuie ervaar wat werklik is nie. Daarom hierdie dringende vraag, sien jy vir Jesus? Kan jy hom sien? Hy wat is en was en wat kom? Hom wat die Seun van God is, deur wie hy alles geskep het. Kan jy hom sien? Vir God staan jy en ek uit as so belangrik
dat Psalm 8 sê, hy het ons met heerlijkheid en eer gekroon. Al is dit so dat ek en jy net 'n bietjie minder as 'n goddelike wese, as 'n hemelse wese gemaak is, kroon hy ons met heerlijkheid en eer, en staan daar op 'n plek dat die engele begeer om dit te hê wat ek en jy het. So spesiaal is ek en jy uitverkore in God se oog. Kyk hy na jou en my. Ek en jy staan as het ware uit. Al is ons net 'n bietjie minder as 'n hemelwese gemaak, sê Psalm 8 vers 6. Is ons met aansien en eer gekroon. Voel jy en ek Vader se gedagtes, want daar staan ook in Psalm 8. Hy dink aan ons. Wie is God dat hy aan ons dink? Daar staan, hy sien om na ons. Hy sorg na jou, vir jou en my. Ek en jy is in sy hart die punt van sy hart. Dis die sentrale dinge waarom dit vir hom gaan. So lief het hy vir jou en vir my, dat ek en jy met heerlikheid en eer gekroon is. En dan sê Psalm 8 vers 7 tot 9, alles is aan hom onderwerp, aan die mens. Die sterre, die diere van die veld, alles, daar staan, daar is niks wat nie aan die mens onderwerp is nie. Dis wat Hebreërs 2 vers 8. U het alles aan hom onderwerp. By die onderwerping van alle dinge aan die mens is niks uitgesluit nie. En nou sê hierdie selfe Hebreër briefskrywer, sê hy, ongelukkig kan hy nog nie nou al sien dat alles aan die mens onderwerp is nie. Daar staan in die tweede deel van vers 8, nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie. Nou, maar nou moet jy onthou, nou waarvan hy hier praat, is 2000 jaar gelede. 2000 jaar gelede kon hy nie sien dat hierdie skepping aan die mens onderwerp is nie. Maar ek en jy, 2000 jaar later, ons kan sien dat die skepping wat onderwerp is aan hierdie mens, begin hoes en spartel om oorlewe. Ons sien hoe dat hierdie skepping van wie misbruik en besoedeling deur die mens wat oor hom heers, siek word. Ons beleef die gevolge van hierdie onderwerping van alles in die skepping. Dit waarvan hier staan in vers 8, by die onderwerping van alle dinge aan die mens is niks uitgesluit nie. Hierdie onderwerping van alles in die skepping aan die mens, verval is dit vanweë hierdie onderwerping? Verval in besoedeling, in verrotting. See en oseane en op die aarde, ons kan sien dat hierdie skepping is onderwerp aan iemand wat nie regtig omgee nie. Ons sien hoe dat skulpaaie van wee strooitjies, seeskulpaaie in die see, kry 'n strooitjie in sy neus en hy kan dit nie uithaal nie. En hy gaan daarvan dood. Reuse, walvisse gaan dood weens plastieksakke, rommel wat in die see gestort is, wat hulle insluk en doodgaan. Ons hoor dageliks van spesie na spesie, diere, insekte wat uitsterf weens die mens se eksplorering
van hierdie skepping. Die Hebreërbriefskrywer sê, nou kan ons nog nie sien dat hierdie skepping onderwerp is aan die mens nie. Maar ek en jy kan sien. Ons kan sien hoe dat aardverwarming hand oor hand toeneem en die voortbestaan van hierdie aarde bedreig word. Hoe dat die pole is, die ys op die pole besig is om te smelt en die projeksies van die geweldige invloed wat dit kan hê op die mensdom. Ons sien hoe dat virusse groei en toeneem en versprei in 'n siek wêreld. Ons is getuies van die uitwissing van hierdie wêreld wat aan jou en my en aan die mens onderwerp is. Ons sien hoe dat die skepping geteister word deur al hierdie ontwrigting, geteister word met onbeheerbare agteruitgang. Weens die feit dat die wêreld al so gebroken is, omdat die mens se sondige, eie geregtige gebruik van hierdie skepping hand oor hand toeneem. En ons is aandarig daar. Met eer en heerlikheid is ons gekroon. Is ons hierdie God vertroue waardig? En jy, Hebreërbriefskrywer, jy wat sê dat jy kan nog nie sien dat hierdie skepping, alles aan die skepping, aan die mens onderwerp is nie. Terwyl ek en jy, ek en ons mense nou 2000 jaar later dit wel sien. Jy, Hebreërbriefskrywer, sê ook, gelukkig, al sien ek nie die onderwerping van die wêreld nie, ek sien Jesus. Ek sien Jesus. Dis wat hier staan in vers 9. Ons sien Jesus met eer en heerlikheid gekroon. Hierdie mens wat met eer en heerlikheid gekroon is, skaars minder as 'n hemelwese gemaak. Ons sien Jesus wat ook met eer en heerlikheid gekroon is. Dit sê hy. Maar ek wonder of ons ook so maklik vir Jesus sien soos wat hy sê hy vir Jesus wel sien. Ja, Hebreërbriefskrywer, ons sien nie vir Jesus so maklik soos jy nie. Daar's doodgewoon te veel besoedeling in ons omgewing en besoedeling in ons eie hart. Daar's soveel grense wat ons stel. Daar's soveel forte waarin ons onsself toegesluit het, dat ons nie kan deur alles vir Jesus sien nie. Ons uitsig op hom is gans te verduister weens ons bevoorregte posisie in hierdie wêreld. Ons het hierdie wêreld onder ons voete. En ons wil van hierdie wêreld net meer en meer wen. Vir baie van ons het Jesus 'n persoonlike welsynsbeampte geword. Ons welvaartskepper. Sodat hierdie wêreld net meer en meer myne kan word. Hebreërs 12 sê dit so mooi in 'n beeld van 'n wedloop van die lewe. Dan sê hy, jy en ek in die wedloop van die lewe moet ons oog op Jesus gevestig hou. Hebreërs 12 vers 2. Hou jou oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder.
hy is by die wegspringplek en by die wenpaal, is hy die een op wie ons fokus. Hou jou oog gevestig op Jesus, dit terwyl ons met 'n gejaag deelneem aan die wedloop van hierdie lewe. Daarom moet ons oë op hom gevestig bly. Maar ek vra vir jou weer eens, sien jy vir Jesus? Hou jy hom voor oë? In Hebreërs 11 lees ons ook 'n besondere ding oor geloof. Hebreërs 11 vers 1 sê, om te glo is om oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Dit mag dus wees dat ons nie vir Jesus fisies sien nie. Maar wanneer ek en jy die gawe het van geloof, dan sien ons vir Jesus. Geloof is 'n bewys van dinge wat ons nie sien nie, sê die ou Afrikaanse vertaling. Geloof is 'n gawe van God met 'n baie spesiale sintuig wat die onsigbare kan raak sien. Jesus is sigbaar vir die gelowige wat op hom wag, wat hom soek met sy hele hart. Hy wat klop vir hom sal oopgemaak word. So sê Jesus. Ek is daar vir jou. Jy's nog steeds die middelpunt van my hart. Jy's nog steeds die een vir wie ek omgee. Daarom klop ek ook by jou lewe en as jy die deur oopmaak, sal ek ingaan. Ek sal saam met jou feesmaal hou. Dis ek. Hoe sien ek vir Jesus? Miskien moet ek probeer om 'n paar simboliese beelde vir jou te hou, voor te hou. Hoe sien jy vir Jesus? In 1 Korintiërs 12 sê Jesus dat die kerk is sy liggaam. Al die gelowiges saam is sy liggaam. Aan elkeen is 'n gawe gegee. Sommige gehoor, sommige het oë, sommige het monde, sommige het hande, voete. Elkeen is 'n lid van hierdie liggaam. 1 Korintiërs 12 vers 27 sê, julle is die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen van julle 'n lid daarvan. As ons vanmôre hierdie inrydiens hou by ons kerk, dan kan hierdie liggaam sigbaar word, omdat al die liggaamse lede by mekaar kom. Sien jy vir Jesus? Hy is hier. Hier waar ons as gelowiges vir hom ken, vir hom raak sien. Maar verder, my vriende, Jesus het vir ons in die nagmaal simbole gegee. Om te sê met hierdie simbole wil ek vir jou my laat raak sien. Die brood en die wyn. Die brood die word gebreek soos wat hy sy liggaam gebreek het. Dis wat Hebreërs hier sê in Hebreërs 2 vers 9. Ons sien Jesus met eer en heerlikheid gekroon op grond van sy lyding en sy dood. Daarom het hy sy liggaam gegee. Hy het ons sonde op hom laat neerkom. Hy is ter wille van my en jou sonde verbrysel. Die straf wat vir jou en my die vrede aanbring, was op hom. So sê Jesaja. Sien jy vir Jesus? Hy het sy bloed gestort om boete te doen vir jou en my. Sien hom as die oorwinnaar.
Ek wil vra dat jy nou daar waar jy is saam met my jou geloof in hom bely. Want dit is mos deur ons geloof dat ons hom kan sien, die onsigbare. Kom ons bely dit saam deur die geloofsbelydenis saam op te sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het en onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en terwyl hy neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy weer gaan kom om te oordeel die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ek glo ook in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, 'n algemene Christelike kerk, die gemeenskap van heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in 'n ewige lewe. Ek wil vra dat ons saam sing 'n lied waarin ons saam sing om daarmee te sê, Here Jesus, ons verlang na U. Die mooi lied in Liedboek 354 vers 1 en 18 verse wat aan jou voorgehou word, Christus, o Christus, ons verlange. Kom ons sing dit saam. My liewe vriende, kom ons buig in aanbidding en vra die Here se seën op die gebruik van hierdie nagmaalsmiddele wat Jesus vir ons gegee het. Here, ons gaan dit nou waag om hierdie brood te breek wat U gesê het, hierdie brood is my liggaam. En U het U liggaam laat verbrysel
ter wille van ons. Laat ons nou sien, Jesus, hoe dat u uself uitdeel vir ons. Ons bid dat ons sal sien hoe dat u u bloed gee vir die volkome vergifnis van ons sondes. Ons vra, Here, dat ons u sal sien by die gebruik van hierdie nagmaal. Amen. My liewe vriende, die brood wat ons breek, die is gemeenskap met die gebroke liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem daarvan en eet. Dink daaraan terwyl jy hierdie brood eet, hoe dat hy sy liggaam gegee het vir die volkome versoening van jou sondes. Hy het homself vir jou laat verbrysel. Jesus sit aan tafel by die instelling van die nagmaal nadat hy die brood uitgedeel het, het hy die beker geneem. Hy het omgestuur vir hulle wat sy kinders, sy diens, sy disippels was. Hy het vir hulle gesê, drink hiervan. Drink en glo dat ek my bloed stort vir die volkome vergifnis van al jou sondes. Liewe vriende, terwyl ek en jy so deur Jesus gevoed is, verseker is dat hy sê, ek is hier, ek is by jou. Kom, loof hom saam met my, deur die lied wat Paulus in Romeine 8 opgeteken het, saam op te sê. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? Dis God self wat hulle vryspreek. Wie kan ons veroordeel? Christus het gesterf, maar meer is dit. Hy is ook opgewek uit die dood. En hy sit aan die regterhand van God. En hy pleit vir jou en my. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding, of benoudheid, of vervolging, of honger, naaktheid, gevaar, of swaard? Daar staan immers geskryf, dus oor u, dat die dood ons dag vir dag bedreig. Maar in hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief het. Ek is hiervan oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in hierdie skepping kan ons van die liefde van God skei, wat daar in Jesus vir jou en my is nie. Amen. Here, ons echo met ons hele hart, hierdie geloofswete, u is vir ons voor oë. Vir u kan ons volg. U is die leidsman. U is ons verlosser. Dankie daarvoor. Ons bid vir hierdie skepping, Here.
Ons bid dat hierdie skepping wat vanweë die sondeval van die mens ook maar net so gebroke geraak het, so stikkend, hierdie skepping wat ook sug en wag vir verlossing. Here, dat U vir ons, aan wie U hierdie skepping onderwerp het, die genade sal gee om 'n verskil te maak, omdat ons U kan sien, die leidsman wat ons in hierdie skepping lei. Vou
wagtend in die hande, gehoorsaam aan die stem, die hart terug my.